Goedemorgen, gemeente. Net 'n paar afkondigings. Ons vier vanoggend nagmaal saam. Dis 'n wonderlike voorreg om in hierdie tyd ook hier so saam te kan kom en die geleentheid te hê om hierdie feesmaal te gedenk, om dit wat die Here vir ons gedoen het te gedenk. Ons het net 'n paar praktiese reëlings rakende die nagmaal. Soos julle kan sien, is dit hierso voor ons uitgepak. Ons vra dat, soos wat ons na die tafel toe beweeg, ons asseblief ten minste 'n meter spasie tussen mekaar hou, ter wille van die veiligheid. Ons wil nie mekaar siek maak nie, ons wil hierdie geniet sonder om mekaar skade aan te doen. Dan vra ons ook dat almal hulle maskers ophou, ook gedurende die nagmaal, soos as ons beweeg in die gange en al daai dinge doen. Verder sal daar genoeg tafels wees, ons kan rustig wees en rustig vorentoe beweeg, dat ons hierdie op 'n mooi manier doen en dat ons mekaar ook ondersteun hierin. Ons het nuwe intrekkers, attestate ontvang vanaf Gereformeerde Kerk Laveld, broer Hans Koustra, baie welkom hierso, en vanaf Gereformeerde Kerk Suidkus, suster Gerrie van der Walt. Baie welkom hierso, dit is voorreg om nuwe intrekkers te hê. Mag julle ook 'n wonderlike geestelike tuiste hierso vind. Daar sal nie vanoggend na die erediens tee of koffie bedien word nie. Dan is daar ook nie katekisasie vandag nie, maar hopelik eerskomende Sondag. Dan gaan ons oor na die lief en leed toe. Ons is jammer om te hoor oor suster Marie Nel wat in hierdie week oorlede is, na 'n lang stryd met kanker. Ons dink aan die Nel familie, en besonder aan oom Herman, ook in hierdie besonder uitdagende tyd. Ons bid dat die Here hulle sal vertroos, dat die hele gesin sy nabyheid sal ervaar, ook in hierdie tyd, en mag ons ook as gemeente die Nel gesin ondersteun hierin. Ek vra dat ons almal sal staan en net 'n oomblik van stilte sal hê. Dankie. Dan dink ons ook aan Gerard Grobler, wie se vader hierdie week oorlede is. Baie sterkte met al die reëlings daar en mag die Here julle ook vertroos in hierdie tyd. Ons is dan baie bly om te verneem van suster Sarie Waldek, met wie dit baie beter gaan. Sy het die hele paar operasies ondergaan en 'n besonderse uitdagende tyd gehad. Ons is bly oom Johan vir die Here se genesing ook daarin. Dan gee ons eervolle ontslag aan broer Piet Smit vanuit die ambt van diaken. Hulle beweeg eersdaags in Pretoria se rigting. Ons bid vir hulle 'n geseënde tyd daartoe en mag die Here hulle dra en mag die Here hulle ook seën in hulle nuwe omgewing. Kom ons raak 'n oomblik stil voor die Here. So sê God die Here, hy wat die hemelkoepel geskep het en dit oopgespan het,
Hy wat die aarde gevorm het en alles wat het oplever. Hy wat aan al die mense op die aarde asem gee, die lewe aan alles wat op die aarde beweeg. So sê hy, ek is die Here. Omdat ek getrou is aan my verbond, het ek jou geroep. Ek hou jou vas, ek beskerm jou. En ek maak jou my verbond met my volk, my lig vir die nasies. Jy sal blindes laat sien, jy sal gevangenes uit die tronk bevry, wie in die donkerte van gevangenes sit, en jy sal uitgaan. Ek is die Here, dit is my naam, die eer wat my toekom, gee ek aan geen ander nie, die lof wat my toekom, gee ek aan geen gesneede beelde nie. Wat ek vroeger aangekondig het, het plaasgevind. Ek kondig nuwe dinge aan, voor het begin gebeur, laat ek julle al daarvan hoor. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees. Amen. Ons loof vanoggend die Here saam uit Psalm 89, daarvan verse 17 en 18. Gedenk o Heer, hoe swak ek is, hoe kort van duur, hoe nietig my bestaan die dwink wink ieder uur, wie leef daar wat die dood nie eenmaal sal aanskou nie, geen een teen die mag sy lewe kan behou nie. Skenk ons u guns o Heer, help ons in die donker stonde, na u beloftenis aan Dawids huis verbonde. Ons sing saam Psalm 89, oeskies, ons sing eindelijk nou Psalm 89, ons het nou saam die woorde daaruit gehoor. Ons sing saam met Psalm 99 verse 1, 2 en 5, ons lees hier so. God die Heere geer, beef oor volke eer, eer die God wat troon waar die gerubs woon, wat in Israel sy Heer gerig bestel. Aarde en al wat lewe, laat dit voor hom bewe. Kom ons loof die Here saam en ons staan en ons sing saam uit Psalm 99 verse 1, 2 en 5. Kom ons bely ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun,
Ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Maar, hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, ek glo aan die gemeenskap van die heiliges, ek glo aan die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons lees die Here se wet saam uit Exodus 20 en dan sing ons daarna saam Psalm 89 verse 17 en 18. Deur die wet leer ons wat die Here van ons verwag. Maar deur die wet sien ons ook dat ons nie gehoorsaam kan wees daaraan nie. Ons is van nature geneig om teen die Here te sondig en om van hom maar weg te wil beweeg. Daarom moet ons vandag ook met die nagmaal besef dat ons voor die Here skuldig is, dat ons sondig is. Maar ons moet besef dat die Here Jesus ons vrygekoop het deur sy bloed, deur sy liggaam wat vir ons gebreek is. Mag ons om hierdie verlossing te gedenk, om te besef hoe groot hierdie verlossing is. Hierdie woorde het Exodus 20 uit aanhoor. En hoor hoe skuldig ons eindelijk voor die Here is, maar mag ons dit ook as die riglyn gebruik om met die nuwe lewe wat hy vir ons gegee het te lewe. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag ingestel, en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Thank you.
Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is. Heer, wat 'n wonderlike dag is dit nie om hier so saam te kan kom en u woord aan te hoor. Heer, hoe groot is dit wat u vir ons nie gedoen het nie. Dat u u seun gegee het. Dat u u seun na hierdie wêreld toe gestuur het en ons sondes op hom geplaas het. Heer, ons wil soms 'n ligtelike saak daarvan maak. Ons wil dit as vanselfsprekend aanvaar. Maar herinner ons vandag daaraan nou dat die grootste ding is wat nog ooit gebeur het. Dat die kruisdood van u seun Jesus Christus nie iets is wat ligtelik opgeneem moet word nie. Heer, want al ons sondes is op hom geplaas. Alles wat ons moes verdoem het tot die ewige dood is op hom geplaas. Sy liggaam is gebreek ter wille van ons. En wat het ons gedoen om dit te verdien? Niks nie. Ons bid dat u met ons sal wees, dat u gees vandag in ons harte sal werk, dat ons sal besef hoe groot hierdie verlossingsdaad is, hoe groot dit is dat ons nou daardeur kan lewe, dat ons 'n nuwe lewe ontvang het. Ons besef dat ons nog soveel keer wil vasgryp aan ons ou lewe, aan ons sondige bestaan, dat daar soveel dinge is wat ons aandag van u af wegtrek. Maar ons bid dat u vanoggend ons sal rustig maak, dat u ons harte ontvanklik sal maak, dat ons harte van klip vervang sal word met harte van vlees, wat lewe, wat klop vir u. Lei ons in hierdie dag, lei ons in hierdie week, lei ons in die maaltyd wat ons hierso gaan vier en gaan gedenk. Help ons om te besef waar dit werklik gaan. Heer, ons bid aan vir die families in ons gemeente wat deur 'n moeilike tyd gaan, wat geliefdes aan die dood moes afgestaan het. Ons weet dat hierdie wêreld is nie ons finale bestemming nie, maar dat ons eindbestemming by U lê. En ons vind daarin vertroosting. Maar ons besef ook dat dit moeilik is, dat dit uitdagend is op tye, en dit moeilik is vir ons wat agterbly. Staan ons by, o Heer, help ons in al hierdie uitdagings en troos ons daarin. Wees ook in met hierdie wêreld, met al die onluste en oorlog wat daar buite aan die gang is. Heer, alles getuig daarvan dat ons as mense verhard het teen u. Heer, openbaar die woord in die wêreld, wys aan die wêreld dat dit is waar nuwe lewe is, dis waar herskepping is. Alleenlik by u. Gebruik ons as instrumente in u hand om werklik ook 'n verskil te maak hier in ons omgewing. Maak ons harte ontvanklik vir u woord en lei ons ook in hierdie erediens deur u Gees. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Ons skriflesing kom vanoggend uit Exodus 12. Daarvan lees ons saam verse 1 tot 28. Die instelling van die Paasfees. In Egipte het die Here vir Moses en Aaron gesê: "Hierdie maand is vir julle die belangrikste maand. Dit moet die eerste maand van die jaar word. Sê vir die hele gemeente van Israel: elkeen moet sorg dat hy op die 10de van hierdie maand 'n lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin een. As 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, kan 'n man en sy naaste buurman dit onder mekaar verdeel, volgens die getal persone. Julle moet die lam deel volgens elkeen se behoefte. Dit moet 'n jaar oud rammetjie wees sonder liggaamsgebrek, 'n skaap of 'n bok.
Julle moet hom goed oppas tot die 14de van hierdie maand. En dan moet die hele gemeente van Israël teen laatmiddag slag. Julle moet van die bloed smeer aan die sykante en die bokant van die deurkosyn van elke huis waar julle die lam gaan eet. Nog dieselfde nag moet julle die vleis eet. Julle moet dit gebraai eet saam met ongesuurde brood en bitter kruie. Julle moet dit nie rou of in water gekook eet nie, maar oor die vuur gebraai met koppootjies binnengoed en al. Julle mag niks daarvan tot die volgende môre laat oorbly nie. As daar die volgende dag tog iets oor is, moet julle dit verbrand. Julle moet dit haastig eet. Aangetrek vir die reis, skoene aan die voete en kierie in die hand. Dit is die paasfees van die Here. Daar dieselfde nag sal ek deur die Egipte gaan om al die eerstelinge van die Egiptenaars, mens en dier, te tref. Met al die Egiptiese gode sal ek afreken. Ek is die Here. Die bloed aan die huise waarin julle is, sal 'n teken wees. Waar ek die bloed sien, sal ek die huis oorslaan en die vernietigende slag waarmee ek Egipte gaan tref, sal julle nie tref nie. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Vir julle nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat hulle moet vier. 7 dae lank moet die brood wat julle eet ongesuurde brood wees. Reeds op die eerste feesdag moet julle ontslaa raak van die suurdeeg in julle huise. Want elkeen wat in die 7 dae gewone brood eet, moet van Israël afgesny word. Op die eerste van die 7de dag moet daar 'n gewyde byeenkoms wees. Op hierdie dag mag al geen werk gedoen word nie, behalwe dat vir elkeen iets te eet te voorberei kan word. Onderhou die fees van die ongesuurde brood, want die eerste dag van die fees is die presiese dag waarop ek julle stamme uit Egipte sal bevry het. Julle en julle nageslag moet die dag altyd as 'n vaste instelling vier. In die eerste maand moet julle van die aand van die 14de af ongesuurde brood eet, tot op die aand van die 21ste van die maand. 7 dae mag daar geen suurdeeg in julle huise wees nie, want elkeen wat gewone brood eet, sal van die gemeente van Israël afgesny word. Dit geld vir vreemdelinge sowel as vir gebore Israeliete. Julle mag glad nie gewone brood eet nie. In al julle woonplekke moet julle net ongesuurde brood eet. Moses het toe al die leiers van Israël bymekaar geroep en vir hulle gesê, gaan vang vir julle gesinne elkeen 'n lam uit en slag die paaslam. Neem 'n bossie hysop, doop dit in die bak met bloed en smeer die bloed aan die bokant en die sykante van die deurkosyn. Nie een van julle mag by sy deur uitgaan voor die volgende môre nie. As die Here verbykom om die Egiptenaars te tref, sal hy die bloed aan die bokant en die sykante van die deurkosyn sien en die deur oorslaan. Hy sal nie die dood in julle huise laat kom om julle te tref nie. Julle en julle kinders moet altyd hierdie voorskrif eerbiedig. Wanneer julle in die land kom wat die Here vir julle gaan gee soos hy beloof het, moet julle hierdie verpligting nakom. As julle kinders jou vra, wat beteken hierdie verpligting, moet julle sê, dit is 'n paasoffer aan die Here, omdat hy in Egipte die Israeliete se huise oorgeslaan het. Terwyl hy die Egiptenaars getref het, het hy ons huise gespaar. Toe het die volk in aanbidding gebuig. Soos die Here vir Moses en Aaron beveel het, presies so het die Israeliete gedoen. Ons lees dan weer saam vers 14. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Vir julle nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat hulle moet vier. Hierdie gedeelte is vreemd. Nog vreemder omdat ons dit op nagmaal lees. Wat is die rede hiervoor? Wat het mense wat meer as 4000 jaar gelede geleef het enigszins met ons uit te waai? Ons kan maar net 'n paar verskille opnoem.
Ons is meerderheid Afrikaners hierso. Hierdie mense was Hebreërs. Ons sit hierso, hierdie mense het in antieke Egypte gesit. Ons offer nie meer diere nie. Daar is nie 'n altaar hier buite waarop ons nou skielik 'n skaap of 'n lam gaan verbrand as 'n offer nie. Ons is nie in fisiese slawerny nie. Hierdie mense was in fisiese slawerny en hulle was swaar onderdruk deur 'n regeerder wat nie van plan was om hulle gou te laat gaan nie. Ons onderhou nie die Paasfees op die wyse wat dit hier ingestel is nie. Nou wat nou? Hoekom lees ons dan hierdie gedeelte? Hoekom is ons enigszins gepla oor die Ou Testament? Die naam sê dan dat dit oud is. Ons hou onsself besig met nuwe dinge. Ons is nuwe testamentiese gelowiges. Geliefdes, daar is wel 'n baie groot koneksie tussen ons en hierdie mense. Een groot konstante. Dit is die Here. Dis die troue verbondsgod. Redder van Israel, redder van ons. Die een wat van ewigheid af dieselfde is. En van ewigheid af 'n baie spesifieke verlossingsplan met die mens in gedagte gehad het. Kom ons fokus 'n oomblik op hierdie verlossingsplan. Kom ons hardloop deur dit, kom ons kyk daarna. Alhoewel dit dalk bekend mag wees, is dit baie nodig om dit in te skerp. En daaraan herinner te word. Omdat die nagmaal wat ons vandag vier, juis 'n dag van inskerping en herinnering is. Dit begin God se verlossingsplan, begin in Genesis, waar die mens besluit dat hy self soos God wil wees, en deur die duiwel verlei word om ongehoorsaam aan God te wees. Hierdie ongehoorsaamheid bring die sondeval mee. Die mens is nou verwyderd van die Here af, die mens lewe weg van die Here af. Hy het oortree. En die straf hiervoor is die dood. Hulle was ongehoorsaam aan die een wat vir hulle lewe gegee het. Hulle wou nie meer naby aan hom lewe nie. En daarom moes hulle met die dood gestraf word, fisies en tydelik. Maar ook ewigdurend, met 'n ewigdurende straf. Ver van die Here af, verdoem tot in ewigheid. Toch laat God dit nie daar nie. Hy het al die reg om die mens tot in die ewigheid te straf. Hy het al die reg om die mens plat te vee. Maar hy betoon sy genade. Hy reik na hulle uit. Hy reik na die mens toe uit. Hy reik na ons toe uit. En alhoewel die mens teen hier op aarde teen God gerebelleer het, besluit hy om vir hom 'n volk hier op aarde bymekaar te maak. En dit vind uiting, dit vind plaas in God se verkiesing van Abraham. Hy sê, hy gee aan Abraham die belofte dat Abraham die vader van die volk gaan wees. Dat uit hom, uit Abraham uit 'n nageslag sal kom wat tot seën is vir al die nasies op aarde. En ons gedeeltes wat ons lees in Genesis waar Abraham nie gedink het dat die Here getrou gaan wees aan hierdie belofte nie. Hy was kinderloos, maar die Here het tog aan hom op 'n baie hoë ouderdom geseën met 'n kind, met 'n seun. Sy naam was Isak. Toe doen God iets baie vreemds. Hy stel vir Abraham op die proef. Hy sê vir hom, gaan offer vir Isak. Hy wil kyk, want God wou kyk of Abraham gehoorsaam is aan hom. En dit is presies wat Abraham gedoen het. Hy het na die plek toe opgegaan om vir Isak te gaan offer, die sy enige gebore seun, die seun wat God aan hom beloof het. Maar God sien dat Abraham gehoorsaam is en laat hom nie toe om Isak te offer nie. En toe gee God 'n ram om in die plek van Isak geoffer te word. Let mooi op, daar word 'n ram, 'n skaap gegee om in die plek van Isak geoffer te word.
beweeg ons aan, kom ons nou bij Isaac se seun Jakob. Jakob het 12 seuns uit wie die 12 stammen van Israël geboren word. Josef, een van Jakob se seuns, word veracht deur sy broers en hy word verkoop om een slaaf in Egypte te wees. Maar die Heere het een ander plan met hom gehad. Deur sy beskikking het Josef die onderkoning van Egypte geword. En toe het Josef se broers in die droogte tyd Egypte toe gekom. En daar openbaar Josef aan sy broers dat dit hy is, dat dit Josef is. En nou daar genoeg is vir almal om van te lewe in Egypte. En Jakob en al sy seuns trek na Egypte toe. In Egypte word die volk geseën. Hulle groei, hulle word 'n groot nasie. Toe kom daar 'n nuwe farao wat nie vir Josef geken het nie. En hy besef dat hierdie Israeliete wat hierso in Egypte is besig is om te veel te word. Hulle is 'n bedreiging want hulle is meer as die mense as die egte Egiptenaars. Hierdie farao het toe besluit om die volk te probeer verminder. Hy het al die Israelitiese kindertjies se eersgeborenes in die water laat gooi, in die Nylrivier. En hy het hulle verder onder baie erge slawerny geplaas. Dit was rowwe jare, dit was moeilike jare vir die Israelitiese volk, maar tog seën God hulle. Hy sê vir hulle, of hy gee, hy is getrou aan die belofte wat hy aan Abraham gegee het, en ten spyte van die slawerny, ten spyte van hulle onderdrukking, groei hulle en word hulle groter. En hulle slawerny hou nie aan nie. God stuur uitkoms, hy stuur vir Moses om hierdie volk uit Egypte uit te lei. Alhoewel die farao verhard, hy wil nie hê dat hulle moet vrygelaat word nie, stuur God 10 pla om hom te oortuig, om aan hom te wys dat God die ware God is en dat die farao nie God se planne moet teenstaan nie. En dit bring ons dan by die gedeelte wat ons vandag gelees het. Die farao wou nie die Israeliete laat gaan nie. Dit het 9 pla al gevat, dit was verskriklik, die mense moes deur baie erge dinge gaan, maar nog steeds wil die farao dit nie doen nie. En nou sê God in hierdie gedeelte dat hy 'n verskriklike ramp oor die Egiptenaars gaan bring. Hy gaan wys dat hy God is en nie die Egiptenaarse gode nie. Want hy is die Here. En daarom stuur God die plaag dat elke Egiptenaarse eersgeborene gaan sterf. Maar die Here wil nie hê dat dit moet gebeur met die Israeliete nie. En hy beveel hulle om hierdie gebruike wat ons hiervan in Exodus 12 lees na te kom. Hy sê, dat hierdie bloed wat hulle aan hulle huise smeer van die lam, 'n teken sal wees, 'n teken dat die dood nie oor hulle huisgesinne moet kom nie, dat die eersgeborenes nie moet doodgaan nie. Die Here sal daai huis verby gaan, want dit is 'n teken dat hierdie mense deel is van God se volk. Besef julle wat die patroon hier is. Uit alles wat ons gelees en gehoor het, word daar nogal klem geplaas op eerste seuns en ook op lamme wat die plaasvervangende offer is, sodat die eersgeborenes nie gestraf word nie, sodat die dood nie oor die huisgesinne kom nie. Na hierdie laaste plaag teen die Egiptenaars, het die farao uiteindelik die Israeliete laat gaan. Hulle was raad op, hulle het besef dat hulle afgode nie die oorhand het nie, maar die enigste ware God, die een is wat in beheer is. Die God van die Israeliete, die een wat gesorg het vir hulle redding. Die dood het die Israeliete vrygespring. En hulle kon nou verlos wees van hierdie fisiese slawerny wat die Egiptenaars oor hulle gebring het. Hierdie was 'n besonderse dag in die geskiedenis van die Israeliete. God het hulle bevry. En om hierdie verlossing te gedenk, moes hulle die Paasfees jaarliks vier. En kon hulle nie vergeet hoe groot die verlossingsdaad van God was nie. Hulle moes dit elke jaar doen, hulle moes dit
tot herinnering en tot gedenking van Godse verlossingsdaad gedoen het. Verder moes hulle hierdie dag vier, sodat die kinders van die volk sou weet dat het God is wat red. Die Here herinner die volk hier sodat daar 'n lam gegee was, dat daar in plaas van die dood wat oor hulle kom, 'n lam gegee was, wat sy bloed gevloei het en hulle gered het. Gaan ons nou 'n aantal jare in die toekoms in, kom ons by 'n spesifieke gedeelte in die Nuwe Testament. Dit is 'n gedeelte wat ons hoop nou meer sin kan maak. Dit is in Matteus 26. Hier sit Jesus saam met die disippels, reg om die paasmaaltyd te vier, hierdie maaltyd wat ons hier so lees, wat in Exodus 12 ingestel is. Jesus en die disippels sit saam, en hulle is nou reg om die paasmaaltyd te vier. Maar is nie sommer enige paasmaaltyd nie. Dit is 'n geleentheid waar Jesus werklike betekenis en vervulling aan hierdie maaltyd bring. Want hier in hierdie gedeelte sê hy aan hulle, dat die wyn wat hulle hier so drink, die simboliek van die bloed, sy bloed is wat vergiet word. En die brood wat hulle eet, sy liggaam is wat gebreek word, wat aan hulle gegee word. Die simboliek hierin is kragtig. Want Jesus openbaar hierso homself aan die disippels vir wie hy werklik is. Hy is tegelijk seun van God. Hy is ook mens. Maar hy is die lam. Hy is die lam wat God gegee het om in die plek van hulle sondes te sterf. Jesus Christus, die eersgeborene seun van God, God se enigste seun, is ook tegelijk die lam wat God gee. Abraham het nie nodig gehad om vir Isak te offer nie, want God het 'n lam in die plek van daai offer gegee. Die Israeliete se eersgeborenes was veilig, want God het 'n lam in die plek van hulle sondes gegee. En nou lees ons hierso, dat hierdie gebruike in die Ou Testament nog altyd 'n voorskaduwing was van dit wat in die toekoms gaan gebeur. Ons lees dat alles wat God beplan het deur sy verlossingsplan opbou tot op hierdie punt, waar Jesus Christus die lam van God is, wat gegee word sodat mense se sondes vergewe sal word. Sy offer is volmaak. Hy is volkome, dit is 'n volkome offer wat die Here Jesus bring. Dit is nog meer opvallend omdat Jesus Christus God se eniggebore seun is. Soveel mense vir wie God gelei het, sy eniggebore seuns was gespaar. Maar God gee sy eersgeborene. Hy gee sy seun om vir ons sondes te kom sterf. Omdat hy sy genade aan ons bewys, omdat hy ons lief het, sonder enigiets wat ons verdien. Dit is wat ons vandag hier met die viering van die nagmaal in gedagte moet hou. Ons hoef nie Paasfees te vier soos die Israeliete nie, omdat ons weet dat ons sondes finaal betaal is deur die paaslam, die werklike, wonderlike paaslam, Jesus Christus. Tog is dit nodig om die kern van Paasfees in gedagte te hou, die kern van wat die Israeliete gevier het, naamlik 'n gedenkdag, een gedenkdag aan die Here se verlossing. En is wonderlik om te sien dat God oor al die jare dieselfde bly. Hy het dit so beskik dat die mens verlos gaan word. Hy het gewys hoe die mens verlos gaan word deur 'n lam. En toe stuur hy die volmaakte offer, die volmaakte lam, om vir sy mense, sy gelowiges se sondes te kom sterf. Is dit nie aangrypend nie? Maak het nie een mens magteloos om te dink dat
God deur al die jare gelowiges gered het. Omdat hy geweet het dat hy sy enige gebore seun as volmaakte lam na hierdie wêreld toe gaan stuur nie. Maak het ons nie nederig nie. Om te besef dat Jesus Christus ter wille van ons sondes gesterf het. Kan jy indink wat groot straf daar eindelijk op ons lê? Hoe verdoem ons eindelijk sou gewees het as het nie was vir Jesus Christus nie? Ver weg van God af, ver weg van sy beloftes af, ver weg van sy gees af wat aan ons nuwe lewe gee. Ons sou vir ewig verlore gewees het, vir ewig gestraf, want selfs die kleinste oortreding teenoor God is genoeg rede om ons tot in die ewigheid te straf. Maar die Here wys aan ons vandag op die lam van hom, die lam wat hy gestuur het, Jesus Christus. Deur die bloed wat op die deurkosyne van die lam gesmeer was van die Israeliete, het God die Israeliete verby gegaan en 'n plaag oor die Egiptenaars gebring vir hulle oortredinge. Dit het daartoe gelei dat die Israeliete bevry word van fisiese slawerny. En daarom is dit ook 'n voorskouing na wat die Here met ons gedoen het deur Jesus Christus. Ons is onder die slawerny van die sonde, die sonde het meer mag oor ons. Ons kan nie onsself beheer nie. Maar dan stuur God die paaslam, die volmaakte offer, Jesus Christus. Hy sterf vir ons sondes en hy staan uit die dood uit op. Hy gee aan ons die Heilige Gees sodat ons 'n nuwe lewe het. Hy lei ons op die weg. Hy wys vir ons dat ons bevryde mense is wat hom moet navolg. Hy maak 'n nuwe begin met ons. Daarom is dit 'n herinnering vir ons om vandag as nuwe mense te lewe. Die betaling vir ons sondes was baie duur. Ons het vandag hier by nagmaal die herinnering dat ons nuwe mense is, dat ons herskep is, dat ons vry is van hierdie las van die sonde. Daarom moet ons nie die nagmaal ligtelik opneem nie. Ons moet besef dat die Here dit ingestel het sodat ons kan onthou hoe groot sy verlossingsdaad was. Kom ons wees vandag bly oor wat die Here vir ons gedoen het. Wees bly dat jy nie self die een is wat gekruisig hoef te word nie. Wees bly dat jy nie jou sondes hoef te dra nie, want is reeds gedra en voorbetaal. Besef hoe groot dit is. Besef wat die Here vir ons gedoen het. Amen. Ons gaan nou saam lees uit die nagmaalsformulier uit. Kom luister na die woorde waarmee die Here Jesus die heilige nagmaal ingestel het, soos wat Paulus dit verwoord. Ek het van die Here ontvang wat ek aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as jylle van die brood eet en uit die beker drink, verkondig jylle die dood van die Here totdat hy kom. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal op die regte wyse te vier en daardeur vertroos te word,
is het nodig dat ons onszelf deeglik onderzoek en die nagmaal dan gebruik om die Here se verlossingswerk opnieuw in herinnering te roep. Daarom is het nodig om selfonderzoek te doen. En ware selfonderzoek bestaan dan uit drie dele uit. Eerstens, moet ons nadenken oor ons sonde en die vloek wat ons oor onszelf gebring het. Ons moet nadenken oor dit wat ons verkeerd gedoen het teenoor die Here, wat skeiding tussen ons en hom veroorsaak. Hieroor moet ons onszelf met diepe berou en nederigheid voor God neerbuig. Tweedens, moet ons Godse vaste belofte glo dat al ons sondes vergewe is. Alleen op grond van die versoening wat Christus voor ons bewerkstellig het. Omdat Christus ons skuld gedra het en ons sy geregtigheid ontvang het, is ons nou van die skuld vrygespreek. En derdens moet ons opreg begeer om God met ons hele lewe te dank, om opreg voor hom te leef en in ware liefde en eensgesindheid in harmonie met ons naaste te lewe. Nadat ons hierdie selfondersoek gedoen het, gaan ons dan oor na die woorde toe. Hulle wat so gesindheid het, wil dan God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel. Maar hulle wat egter Godse gebod hardnekkig en sonder berou oortree, eet en drinke oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan almal wat in hulle sonde verhard, dat hulle nie na die nagmaal van die Here moet kom nie. Almal wat dus afgode dien, towenaars en waarsêers aanhang en aan hulle glo lasterlike dinge van die Here sê, of skeuring in die kerk of staat veroorsaak, my nie pleeg of ongehoorsaam is, moet nie deel hê aan die nagmaal van die Here nie. So ook, alle moordenaars en twissoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards. Want iemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het nie deel aan die koninkryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal omdat ons dink dat ons sonder sonde is en volmaak is nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons lewe en vergifnis buite onsself in Christus soek. Met so 'n gesindheid erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie tekortkominge, soos 'n gebrek aan geloof, aan ywer in God se diens, aan liefde vir God en ons naaste. Wat ons wel het is, dat ons egter deur die genade van die Heilige Gees met ons hele wese berou oor ons sondes toon en opreg begeer om volgens Godse gebooie te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en dat hy ons waardig ag om deel te hê aan die voedsel en drank wat hy vir ons gee. Daarom is die nagmaal 'n herinneringsmaaltyd. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, gebruik dit tot my gedagtenis. Om die nagmaal op hierdie wyse te gebruik, moet ons opreg glo dat God deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is. Ons moet opreg glo dat Christus waarlik mens geword het en dat hy as sondelose lam God se toren gedurende sy hele lewe op aarde in ons plek gedra het. Christus het God se wet in ons plek volkome gehoorsaam. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig tot die dood veroordeel, sodat ons van God se oordeel vrygespreek kon word. Hy is met spykers aan 'n kruis vasgeslaan, om die skuldbrief van ons sondes daaraan vasgeteg. Op hierdie manier het hy ons in ons plek ons vervloeking op hom geneem, om sy seun aan ons te skenk, sodat ons nooit weer deur God verlaat sou word nie. Om hierdie rede het Christus uiterse pyn en smart gely
en in bange Godverlatenheid uitgeroep: my God, waarom het U my verlaat? Uiteindelijk het hy met sy dood en met sy bloed wat gevloei het die ewige genade verbond bekrachtig met die woorde: dit is volbring. Wanneer ons op hierdie wyse aan hom en sy leiding dink, verseker die tekens van brood en wijn ons telkens weer dat hy homself in ons plek gestel het. Ook verseker hierdie tekens ons dat hy ons werkelijk met sy liggaam en bloed voed. Net soos hy ons voed wanneer ons die brood eet en die wijn drink. Op hierdie manier wil die levende Christus ons deur sy gees van sy liefde verseker en ons onwrikbaar laat besef dat ons ook ingesluit is in hierdie genade verbond. Elke keer as ons nagmaal vier, getuig ons sy dood totdat hy weerkom. Daarom laat die fees van die nagmaal ons vierig verlang en uitsien na die bruiloftsfees van die lam. Die nagmaal leer ons immers om die eenmalige offer wat ons Here Jesus Christus aan die kruis gebring het, heelhartig in geloof te aanvaar, as die enigste grondslag van ons saligheid en redding. Aan die kruis is sy liggaam gebreek en sy bloed uitgestort, om sodoende volkome versoening vir al ons sondes te bewerk. Deur sy dood het ons ook vir ons die gees verwerf, die gees wat lewend maak, die gees wat ons in ware gemeenskap aan Christus verbind en ons in al sy seëninge laat deel. Hierdie selfde gees bind ons ook in ware liefde saam as lede van een liggaam. Omdat ons allemaal deel het in een brood, sal ons allemaal deel in een liggaam. Daarom moet allemaal wat deur geloof in Christus ingelyf is, hierdie eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy gees ons daartoe help. Laat ons onsself nou eers nederig voor God neerbuig en hom gelowig in sy genade aanroep met 'n gebed. O God en Vader, wat U oor ons ontferm, ons dank U dat ons opnuut U Seun Jesus Christus se bittere kruisdood mag gedenk. 'N gebeurtenis wat vir ons troos inhou. Ons bid dat U gee deur U Heilige Gees opregte vertroue in ons hart, sodat ons onsself toenemend aan U Seun sal toewy. Met hom die brood van die ewige lewe versterk sal word en nie meer in ons sondes nie, maar in verbondenheid met hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is en dat U ons U kinders en erfgename gemaak het. Help ons om onsself te verloon, om ons heiland te bely en met verlange te wag, tot hy weer sal kom om ons in ewigheid na hom toe te neem. O God en Vader, U wat U oor ons ontferm, verhoor ons om Jesus naam ontwil. Amen. Ons sing nou Psalm 23 vers 3 terwyl die tafel voorberei word.